Welkom hier bij ons katechese. Ons is al bij die vijfde les, kan je dit oor vertel? Vandaag gaan ons bykie praat oor lijdenstijd, dis waarin ons is in die kerk. In hierdie tijd denk ons aan Jesus, wat Goeie Vrijdag gekruisig is, wat op die derde dag weer opgestaan het, daar die Sondag, en wat lewe. Nou, ons gaan hierdie volgende paar sondae bykie kyk na die geboorte en die lewe van Moses en hoe dit ons help om in te gaan in lijdenstyd. So julle sal sien op die einde van hierdie verhaal gaan alles baie mooi by mekaar kom in terme van Moses se verhaal en dan ook ons verhaal waar ons in Paasnaweek gaan ingaan. So, waar staan ons stil? Ons staan vanochtend stil by die geboorte van Moses. Nou, toe ek 'n kind was, jong soos julle, was al 'n fliek. Die fliek se naam was The Prince of Egypt. Nou, hier is eintlik 'n baie mooi fliek en 'n baie nice fliek om te gaan kyk, om te verstaan die hele lewe van Moses. Ons gaan vandag net eerst stilstaan by die geboorte van hom. Hierdie is 'n baie bekende verhaal van Moses en dit is mos die verhaal van die babatjie en die mandjie. So kom ons kyk wat sê die Bybel vir ons. So ons lees uit Exodus 2 vanaf vers 1 tot 10. Mama en papa kan dit vir julle lees, maar as julle te lui is om te lees, moenie worry nie. Ek gaan sommer net vir ons die storie vertel van Moses. So daar was eendag 'n farao gewees, dit is die koning van Egipte gewees, en hy het gesê dat al die seentjies van Israel verdrink moet word in die Nyl. Hoekom het hy dit gesê? Want hy het gesien, hierdie volk van Israel is besig om te groot te word. En hierdie volk van Israel is besig, kan dalk Egipte begin bedreig. Hulle kan dalk in opstand kom teen Egipte. So toe sê die farao, verdrink al die seentjies in die rivier en al die dogtertjies hou ons. Toe Josef se ma swanger is, het sy toe geboorte gegee aan Moses en sy het vir 3 maande weggesteek. Maar toe kon sy nie meer. Sy het toe geweet dat die farao se dogter bad in die Nyl. Dis waar hulle gebad het. Niemand het baddens gehad daai tyd nie. Hulle het maar gebad in riviere en in die Nyl en soos wat jy op die Oranje rivier maar bad is in die rivier. So sy het geweet waar sy bad en toe sy vir Moses gevat en in 'n mandjie gesit en hom stroom af laat dryf na haar toe en Moses se sussie het heeltyd gekyk daar waar Moses dryf. En toe die mandjie by die farao se dogter kom, toe maak sy die mandjie oop en sy sien toe vir Moses. Sy kon het nie oor haar hart kry om vir Moses op te gee nie. Sy het geweet, hy is 'n Kanaanitiese seun, maar sy kon hom nie opgee nie. Moses se sussie hardloop toe na die dogter toe en sê vir haar, hoorie maar, ek ken iemand wat swanger is, moet ek haar roep om na hierdie babatjie te kyk? Die dogter van die farao sê toe, ja asseblief, kom kyk, roep, bring haar, laat sy na hierdie seentjie kyk. En so begin die verhaal van Moses en God se hand oor hierdie babatjie. God se hand oor hierdie kind. En hierdie is ook eintlik ons kruks van die verhaal is ook dat God het 'n hand oor my en jou. God kyk na ons lewens en hy hou sy hand oor ons nog voordat ons gebore is, sê die Bybel. Het hy ons op 'n wonderbaarlike wyse aan mekaar geweef. So jy is so klein soos wat jy is. En so jong so wat jy is, moet vandag hoor, dat God en Jesus sy hand oor jou hou. Dat hy so mooi na jou kyk, en dat hy altyd na jou sal kyk. Hy sal jou altyd versorg, en altyd saam met jou die pad stap. So hier is ons vraag vir die katechese. Die eerste vraag is, hoekom het Moses se ma hom weggesteek, en in die rivier laat afdryf? Die tweede vraag is, wie het Moses in die rivier gekry? Onthou om hierdie vraag te antwoord. En die laaste een is, hoekom dink julle was Moses nie doodgemaak nie? Dan sal ook 'n paar baie lekker besprekingspunte vir julle as huisgodsdienst, en dit is
Denk julle God beskerm vandag nog sy kinders so? Gebruik God vandag nog selfs sondige mense om sy wil te laat geskied? En hoe kan God my en jou gebruik in die wêreld om die wêreld om in die wêreld 'n verskil te maak? Bid ook saam in ons gebed dat op die les is, en die les lyk eintlik maar net heel eenvoudig so as jy dit kan sien. En download dit ook op ons webtuiste daar waar ons les is. Dankie dat julle so saam kuier, en ons kuier weer graag saam volgende Sondag. Volgende Sondag het ons ook 'n kontak sessie vir die graad 4 tot 7's in die saal weer 9:00. Ek gaan daar wees en ek gaan graag saam met julle wil kuier. So asseblief kom kuier saam met ons Sondag 14 Maart 2021 in die saal 9:00 die oggend. Totsiens.